seker van, ek dink seker van COVID se dae afval, toe COVID begin het ek regtig begin ervaar hoe wonderlik het is om God se teenwoordigheid te wees die hele tyd. Ek is nie iemand wat by 'n stil kan sit nie. COVID se dae, my vrou het gestres. Sy het gedog ek gaan die mure uitklim. Maar dit was so rustig. En om te sien hoe God deur al die tye voorsien het, dit is wonderlik. So, julle ruk terug, het pastoor al begin met Immanuel, God met ons. En dit was baie, kom ons sê in Engels, ek gaan my beste probeer om in Afrikaans te praat, maar particular, is 'n baie besondere ding om te sê, veral in hierdie tye wat ons leef, jy weet, God met ons. Ek bedoel, jy loop al buite, jy hoef nie ver te gaan nie, en hoor jy, as God regtig so magtig is, en as hy regtig so kragtig is nie, hoe kan hy die dinge toelaat? En pastoor het begin en daar's 'n pastoor in Jubertina, ek doen al sy video's vir hom op sonnaandoggende op Facebook. Pastoor Mervin, 'n baie oulike mens. En ek het begin wonder, moet ek nie begin praat oor die moeilike tye in dit nie. Maar hy het my gebied, hy het my voorgespring. So die afgelope 3 sonnae het hy al 'n boodskap van hoekom God moeilike tye toelaat. So as julle eendag kan sit, doen julleself 'n guns. Gaan Facebook, Oasis Gemeente Jubertina, en gaan kyk hy 3 boodskappe. Dit is, hy verduidelik dit so wonderlik. Toe gaan ek heeltemal aan 'n pad, skielik ek nie. Ek kan nou nie, ek kan niks bylas by dit nie. Dit is alles wat hy sê in dit. Toe bring God dit op vir my. Ons loop so in die lewe, en jy kan hulle kyk, mense, ons is Christene, maar ons loop al buite in die straat aan. Jy kan soms sien wanneer 'n man verslae is. Ek weet nou nie van die vrouens nie, maar mans kan jy sien. Hulle skouers hang so af en hulle loop so rond en hulle is verslae. Maar dis Christene, is mense, kinders wat van God het, sê hulle glo in God. Maar hulle loop verslae daar buite. En God het my toe na hierdie titel toegebring vandag. Gawie? Maak die Resies klaar. Ons is in 'n Resies. Paul praat daarvan in die Bybel, ons is in 'n Resies. Ons het volhard begin, maar hier in die middel van die Resies, van die 1000 meter, sê ons nie, wag, dit raak nou 'n bietjie moeilik. Maar ons het laasweek gepraat van tyd in lineêr en dit, né? So, ek wil net vir julle 2 Timoteus 4 vers 7 tot 8 lees. Oké, ek gaan maar hier lees. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, en ek het gelowige bly, en nou wag die prys vir my, die laurierkrans vir 'n lewe in gehoorsaamheid, wat die Here, die regverdige beoordelaar, my sal gee op die groot dag van sy terugkeer. En die prys is nie net vir my nie, maar vir almal wat gretig uitsien na sy heerlike verskyning. Daar het God vir ons gesê, van die prys wat ons gaan kry, as hy terugkom. As ons in die ewigheid gaan, wat we nie van gepraat het, daar is die prys. Dat is 'n rede om die Resies klaar te maak. So, voor Money, as jy, wie wat die was, hy Sondag toe André was, toe hy liedjies sing en dit. Maar deur sy tema, het dit ook gegaan oor moeilike tye, en hoekom God het toelaat in dit. So, wat ek probeer sê is, deur al hierdie dinge, sien ek God se goue weefsel, so deur alles gaan. En ek glo vas nie, God wil vir ons sê, hoekom ons moet volhard, hoekom ons moet nie opgee nie, want onthou die duiwel is 'n ander man daai. Hy plant al die gedagtes in ons kop en dit, en deel van die wat kom het ons vir God betwyfel en vra, hoekom gebeur die dinge, is juis omdat God vir ons gesê, omdat die duiwel vir ons sê, sien jy, as God dan vir jou was nie, hoe kan dit wees? Maar as ons onthou, die dinge was nie altyd so nie. Gawie? Toe God die aarde en die hemel geskep het, het hy 'n tuin geskep. Perfek. Jy kan sien also al die diere is by mekaar in dit. Dis hoe het was in die tuin. Adam en Eva daar in die dag gewandel,
saam met God. God was in hulle teenwoordigheid. En daar glo ek, was tyd nie 'n kwessie nie, alhoewel God hy tyd al tyd geskape het, was dit nie 'n kwessie nie, want as jy die hele storie klaar lees aan die einde en sê God, wanneer die tuin net verban, dan sê hy, dat hulle nie van die boom van lewe en dood, anders gaan hulle vir ewig lewe, kan eet nie. So, daai 2 Timoteus 4:7-8 in die Afrikaanse Bybel, vir almal, dis daai vertaling, lees dit eintlik so, en ek dink dit is so baie mooi, en ek wil dit net vir julle lees. Dit is nie maklik om in Christus te glo nie. Dit is soos wanneer iemand boks, of wanneer jy Resies hardloop. Ek het die Resies klaar gehardloop, ek het aangehou om te glo. Paul beskryf het daar in die vertaling, dat dit soos 'n Resies is, soos 'n boksgeveg. So, jy gaan nou hoë kry, jy gaan 'n seer kry, maar deur alles is beteken God is nie daar nie, hy is inteendeel, hy is daar. Okay, dankie Gawie, los hom net daar, hoor. Hier is die storie van die tuin. Die slang was listiger as al die diere wat die Here God gemaak het. Is dit regtig so? Vra hy vir die vrou. Het God regtig gesê, julle mag niks van die vrugte in die tuin eet nie? Natuurlik mag ons van die vrugte eet, sê die vrou. Dis net van die vrugte van die boom in die middel van die tuin wat ons nie mag eet nie, of selfs aanraak nie. Anders sal ons sterf. Julle sal nie sterf nie, sê die slang. God weet dat julle oë sal opgaan wanneer julle daarvan eet. Julle sal dan net soos God wees en weet van goed en kwaad. Dit het die vrou oortuig, wanneer sy na die boom kyk, lyk die vrugte mooi en aanloklik, geskik om 'n mens verstandig en slim te maak. Sy pluk 'n vrug van die boom, eet daarvan en gee vir haar man by haar, en hy het ook geëet. Sy het na hierdie appel gekyk. Sy sê, ja, maar die appel lyk mooi hoor. As ek hom eet, gaan ek baie slim word. En dis wat ek wil wees. Ek wil slim wees. Ek mag nie die appel vir julle gee nie. Aan die tyd gesê, sy gaan my slaan as ek dit doen. So ek sal maar weer wegsit hoor. So, as ons kan sien in die begin, was die tuin perfek. Nee? Daar was niks siektes nie, daar was nie sondes nie. Dis waar God begin. Dit is God se plan vir ons. God se plan is nog altyd dieselfde. Ons gaan nou sien hoe die Resies wat aarde het gekom het, en sy kruisiging in dit nie. Daai plan nog altyd aangaan. Tot in die einde, want as in die ewigheid kom nie, dan gaan dit presies wees, soos dit in Adam en Eva so daar was. Ek wil julle gou 'n video wys. Gawie, ongelukkig is hierdie video in Engels, né? So, luister maar net mooi. Het is so 6 minute lank, maar ek dink dit is baie interessant. The ideas of heaven and earth are ways of talking about God's space and our space. So I understand our space really well. We live here, there's trees, rivers, mountains. But my understanding of God's space gets a little fuzzy. And what we do get in the Bible are images trying to help us grasp God's space, which is basically inconceivable to us. So these are two very different types of spaces. Yes, they're different in their nature, but here's what's really interesting is that in the Bible, these are not always separate spaces. So think of heaven and earth as like different dimensions that can overlap in the same exact space. So we talk a lot about going to heaven after we die, but this idea of heaven and earth overlapping, we don't talk a lot about that. Which is kind of crazy because the union of heaven and earth is what the story of the Bible is all about. How they were once fully united and then driven apart, and about how God is bringing them back together once again. So let's go back to the beginning, where heaven and earth, they're completely overlapping. Yeah, this is what the Bible's description of the Garden of Eden is all about. It's a place where God and humanity dwelt together, perfectly no separation, and humans then partner with God in building a flourishing, beautiful world and so on. But as humans, we wanted to do things a different way. We wanted
God out and we wanted to create a world apart from him. Yeah, so we have these two spaces now. And the Bible actually uses lots of different kinds of words and phrases to refer to these two spaces to make a clear distinction. So you've said that these spaces can overlap, though. So explain how that works. Yeah, this is where we have to start talking about temples. Because in the biblical world, you experience God's presence by going to a temple. That's where heaven and earth overlap. Now, there are two types of temples described in the Bible. One is a tabernacle, basically a tent that was built by Moses. And the other was this massive building made by Solomon. And these temples were decorated with fruit trees and flowers and images of angels and all kinds of gold and jewels and so on. And these are designed to make you feel like you're going back to the garden. And at the center of the temple was a place called the Holy of Holies, which was like the hot spot of God's presence. Now we can go and be with God again. But not so fast, because the temple also creates a problem. So God's space is full of his presence and goodness and justice and beauty, but human space is full of sin and injustice and the ugliness that results. So how do these spaces overlap if they're so different and they're in conflict with each other? This was resolved through animal sacrifice. Yeah, that's kind of weird. What do animal sacrifices have to do with this? Yeah, the idea is this. Animal sacrifices, somehow they absorb the sin when the animal dies in your place. And it creates a clean space, so to speak, where you are now free to enter into the temple and be in God's presence. Okay, so if I'm an Israelite and I live in Jerusalem, I might be able to be in God's presence. But you said the story of the Bible is all of heaven and earth reuniting. Right. So we have to keep going in the story where we come to Jesus in the New Testament. And in the Gospel of John, we hear this claim that God became human in Jesus and made his dwelling among us. Now, this word dwelling is really curious. It means he set up a tabernacle among us. And so what John is claiming right here is that Jesus is a temple. He is now the place where heaven and earth overlap. What's interesting about Jesus is that he isn't staying in this safe, clean space. He's running around hanging out with sinners. He's healing people of their sicknesses and forgiving people of their sins. He's basically creating little pockets of heaven where people can be in God's presence, but he's doing it out there in the middle of the world of sin and death. And he keeps telling everyone that the kingdom of heaven is at hand. And he even told his followers to pray regularly that God's kingdom come and that his will be done here on earth just as it is in heaven. But a lot of people are threatened by Jesus and they kill him, which seems to spoil this whole plan to reunite heaven and earth. But we have to go back to a scene earlier on in Jesus' story where John the Baptist saw Jesus and said, "Behold, this is the Lamb of God who takes away the sin of the world." So Jesus isn't just talked about as being a temple, he's also talked about as being the temple sacrifice. Yeah, so the cross is now the place where Jesus absorbs sin to create a clean space that is not limited like animal sacrifices. Jesus' sacrifice has the power to keep spreading and reuniting more and more of heaven and earth. And this is all really great, but it leaves one big question in my mind, which is, what happens when I die? Don't I just fly over to God's space to be with Jesus? Yeah, so a few times in the New Testament we learn that Christians will be with Jesus in heaven after they die, but that is not the focus of the Bible story. The focus is on how heaven and earth are being reunited through Jesus and will be completely brought together one day when he returns. So in the book of Revelation, we get this beautiful image of the Garden of Eden, now in the form of a city, coming to end the age of sin and death by redeeming all of human history in a renewed creation. And God's space and human space completely overlap once again. Dit is waarvan Monet gepraat het. Daai laaste prentjie wanneer die nuwe Jerusalem gaan afkom. En in Openbaring praat hy daarvan, daar gaan nie 'n son wees nie, daar gaan nie 'n maan wees nie. Daar gaan nie tyd wees nie. Monet het vir ons verduidelik, hy het dit so mooi verduidelik. Laat tyd lineair is, nee? Dat gaan nie meer wees, dit gaan nie bestaan nie. Ons gaan nie dag en nag wees nie. Jy gaan rus en wat ook al, maar jy gaan 24 ure dag
Oké, kan nie eintlik sê 24 uur, want dan gaan nie meer uit ure bestaan nie. Maar jy gaan permanent vir ewig in God se teenwoordigheid wees. Mits jy vir Jesus ken. Nou, jy het ook al gesien van die klein perskolletjies met die kruisie in. Nou wil jy om daai kolletjie in julle gedagtes hou. Want dit is nou waarom my boodskap vandag gaan. Gaan later vir julle presies wys. Daai is die tyd wat ons in leef. God se plan was nooit gewees vir ons om swaar te kry nie. Ons het dit onsself verkies. Adam en Eva, soos ek sê, die appel het te wonderlik gelyk. Appel het beter gelyk as wat God gelyk het. Dis so waarop het neerkom. Hulle het 'n vrug gekies, ook in God. Die almagtige, alwetende God het die vrug gekies, want dit sou vir hulle dan hy mag gegee het. Toe sê hulle nee, ons wil God wees. En is dit nie maar wat gebeur nie? Is dit nie maar wat die duiwel alternatief wil hê nie? Hy wil God wees. Hy wil al die aanbidding in dit hê. Ongehoorsaamheid aan God se woord. Dis hoe ek dit kan beskryf. Dis wat gebeur het. Ons was ongehoorsaam. Ons het God se woord by ons. Ons het almal 'n Bybel. Dis God se woord. Dit is sy lewende woord. Ek gee my woord. Ek kan jou garantie. Jy lees vandag Psalm 30. En as jy môre 'n maand weer lees nie, gaan alweer 'n ander boodskap wees vir jou daarso. Dit is maar nou net een ding daai. Dit is hoe God se woord lewendig is. Soos hy video gewys het, toe Jesus op die aarde was, toe was God weer by sy mense. God het af aarde toe gekom, hy het tussen sy mense weer gewandel. En al hierdie die siekes genees, hy het sondes vergewe en hy het stukkies van hemel op aarde weer begin bou, die hele aarde. Die plan is in werking, die plan gaan nog aan. Hy is vandag nog, Jesus is weg, maar onthou julle die belofte wat hy gemaak het toe hy weg is. Hy het gesê, tensy ek weggaan, kan julle nie die Heilige Gees kry nie. Die Heilige Gees is in elke een van ons. As jy Jesus aanvaar het, is die Heilige Gees binne in jou. Hy is outomaties daar. Ek weet met die mense sê, maar as jy nie in tale kan praat nie, en dit is nou weer 'n topic van 'n ander. Maar Jesus se belofte sê vir my, die dag toe ek hom aanvaar, het ek die Heilige Gees. Dis al wat ek wil lees. En daai moet ons onthou. Ons is nou die wêreld, sê Jesus, terwyl ons op die aarde is. Daai perskolletjies, dis ek en jy nou. Dit is God se bevel aan ons gewees. Ons as sy kerk moet sy werk voorsit. Dit is Jesus se opdrag aan ons. Onthou toe hy gesê het, gaan na alle nasies toe, maak disippels. Sy opdrag. Ons moet doen daai. Ons moet gaan, ons moet disippels maak van elke nasie en elke mens. Ons leef in 'n gelukkige wêreld en ons kan nie af verbykom nie. Waar Kain vir Abel doodgemaak het, sy eie broer het hom doodgemaak. Genesis 4 vers 8 verduidelik jou daai storie. Waar Lamech teenoor sy 2 vrouens spog, hoe hy mense doodmaak wat hom net wond. Daai storie is ook waar. Genesis 4 23 tot 24. 'n Wêreld waar God sy volk, die Jode, uit Egipte uit lei, op 'n pad wat so veronderstel is om 11 dae te vat. Vat dit 40 jaar. Hoekom? Ongehoorsaamheid. Hulle het gemoon en groan die hele tyd. Hulle wou altyd teruggaan na die kospotte van Egipte toe. Hulle wou nie God se plan aanvaar nie. Dit het hulle 40 jaar gevat. Daai hele generasie moes eers doodgegaan het, so die nuwe generasie in Egipte kan ingaan. Dit het Moses gekos om in die beloofde land te ingaan. Hy kon die beloofde land sien, maar hy kon nie ingaan nie. Net oor ongehoorsaamheid. Ons leef in 'n wêreld. En nou gaan ek bietjie meer persoonlik begin raak in dit, want ons leef in daai wêreld. Ek sien dit elke dag, ek ervaar dit elke dag.
Ons leef in 'n wêreld waar as jy aan Jesus glo, dan word jy aangeval en beskuldig van jy is 'n snotbus, jy is 'n rasis, allerhande snaakse dinge en dit beskuldig jy van, net omdat jy in Jesus glo. Want dit is nie inclusief nie. Ons glo aan 'n God, Jesus is ons God. Ons glo nie in multiple gode nie, ons glo nie in Allah nie, ons glo nie in die nie, so dan is ons nou een kant nou. Ons is verkeerd. Ons leef in 'n wêreld waar jy 'n dogter het wat glo in Jesus, wat leef vir Jesus. En as gevolg van dit, mentors, mense wat hulle supposed is om te leer, om hulle te help, hulle aanval, hulle verwerp, hulle een kant te stoot, net oor hulle geloof, want die geloof is nie inclusief nie, dit sluit nie almal in nie, dit is, omdat dit 'n klein groepie is, van jy moet nou 'n sekere ding doen, en so, jy is nie aanvaarbaar in ons groepie. Ons leef in so 'n wêreld. Ons leef in 'n wêreld waar verkeerd reg is, en reg verkeerd is. Ek bly op die oomblik my bure langs aan my. Het hierdie massiewe groot gebou, kafee in dit. Maar hulle het geen van die prosesse gevolg nie. Elke wet in die munisipale boek het hulle gebreek. Dink julle nou, die munisipaliteit of die wet gaan nou na hulle toe? Nee, inteendeel. Die 100 huise in hy straat, word nou elke huis word nou ondersoek. Want ons is in die regterkant, maar ons word nou ondersoek vir verkeerde dinge, omdat die mense verkeerde dinge gedoen het. Dis in so 'n wêreld as ons leef. Jy kan dit nie glo nie, jy sal nie besef nie, maar dit is waar, dit gebeur elke dag. Ons leef in 'n wêreld waar jou dogter trou met 'n man, wat sy verskriklik lief is voor. En dan 'n paar jaar later, dan kom sy agter, maar dis nie die man wat gekom het nie. Dis nie die man wat voorgegee het, wat hy was nie. Hy is heeltemal iemand anders. Ons leef in so 'n wêreld. Ons leef in 'n wêreld waar mense sê ek is 'n Christen. Maar is 'n Christen seker 'n naam, want ek glo nie hy is 'n regte Christen nie, want my Bybel sê net vir my, jy tree anders op as jy 'n Christen is. Dis wat my Bybel vir my sê. Ons leef in 'n wêreld waar jy vir jou familie alles verloor. Alles. Is daarbo, as jy weer kyk, is die onder, plat geslaan. Waar of jy vra, nou hierdie God wat jy van praat, wat hulle ook in glo, maar die God wat jy van praat, die God wat jy aanbid, hoe kan die God dit toelaat? Die God is dan supposed to be, ek is maar sy kind, hoe kan hy dit doen aan my? Ek is aan sy kind. Waar is my God? En dan het hy nie antwoorde nie. Ek kan nie verduidelik hoekom dinge gebeur nie. Ek kan nie verduidelik nie. Maar ek weet een ding. As ek eendag daar by God staan, gaan hy vir my sê, my kind. En het gaan so 'n video wees wat speel. Ek gaan so terugkyk, gaan ek 'n hele video sien. En ek gaan alles perfek verstaan. Daar gaan nie 'n twyfel wees in my gedagtes nie. Ek gaan alles kan verstaan. Hoekom die dinge gebeur het. Daar glo ek vas. Niemand gaan my enigiets anders oortuig nie. Ons leef in 'n wêreld waar jy goed is in jou werk. Baie goed is in jou werk. Dan is dit 'n probleem. Dan is jy verkeerd. Want die ander is nie so goed soos jy nie. So jy mag nie so goed wees nie, jy moet so sleg raak soos die mense. Dan is ons nou reg. Ons leef in so 'n wêreld. As jy weier om dit te doen, as jy weier, want my Bybel sê vir my met God in my kan ek alles doen. My Bybel sê vir my, ek moet uitstaan, ek dien 'n lewende God. Presies daaroor, God seën jou, jy raak goed in jou werk, Ja, is aanvaarbaar. Jy moet nou slegter raak, jy moet afkom hiernatoe. Ons leef in 'n wêreld. Ons leef nie in 'n wêreld waar ons mense ophef nie. Nee, ons leef in 'n wêreld waar ons mense wat waarbo is afbreek ondertoe. Dan is jy mos almal op dieselfde level mos. Dis wel 'n wêreld ons leef. Ons leef in 'n wêreld wat as jy weier om te doen wat die wêreld sê, dan raak die teken op jou rug net al groter en groter. Al makliker om jou te skiet. Ons leef in 'n wêreld waar 'n pa
In plaas van sy kind 'n pak slaag gee, sy hande vat en op 'n stoof brand, omdat hy stout was. Ek wil vandag net vir julle sê, dinge gaan nie makliker raak nie. Inteendeel, ek gaan vir julle lieg as ek vir julle sê, dit gaan makliker raak. Gaan dit moeiliker raak. Maar, dit pla my nie, en het soen nie, maar moet niemand van julle te pla nie, want, hoe het pastoor gesê, Emmanuel, God met ons. God is met ons. God gaan jou hier dra. Vat net sy hand. Maar wat doen ons? Nee, wacht, is nog my weet. My tyd, ek sal hier deurkom. En as ons klaar gedoen het, wat ons doen, jy klaar die ons is aangejaag het, dat ons aangejaag het, dan sê ons, oké God, jy kan maar hier kom. Hoekom het jy dit toegelaat? Hy het dit toegelaat nie. Jy het dit gedoen. Ons moet net een ding onthou, God het ons hier robots geskapen nie, hoor. Hy het ons 'n keuse gegee. Hy het ons verstand gegee en keuse gegee. As hy jou 'n robot gemaak het nie, dan wat was dit dan? Dan het jy maar net ja en amen op alles gesê, jy het dit gedoen wat jy moet doen en klaar. Ons is nie robots nie, ons is mense. Ons is soos God. Jesus se opdrag bly nog altyd, maak die Resies klaar. En wat ek nou vir julle gaan wys, ek gaan wees al 'n bietjie vandag. Ek wil vir julle wys, in die Bybel staan daar van 'n tydlyn van die laaste 7 jaar. Na daai 7 jaar, nee, dan kom maar 1000 jaar waar Jesus op die aarde regeer en dit, die duiwel word vasgebind, nee, en selfs dan nee, na daai 1000 jaar, wat sonde nie toegelaat word, die duiwel eenkant is, nee, ons in die perfekte wêreld leef in dit, Jesus regeer in dit. As hy duiwel uitkom, nee, dan staan daar weer miljoene mense, ek dink die Bybel noem het 200 miljoen mense op, om te veg teen Jesus. Na alles, dan doen hulle nog. En dan kom die ewigheid, soos my gou gepraat het. Dan kom die nuwe hemel en die nuwe aarde, wat voorheen gewys het. Matteus 25:1-6 sê, in daardie tyd sal dit met die koninkryk van God gaan, soos met 10 meisies, wat met hulle lampe die bruidegom gaan inwag. 5 van hulle was dwaas, maar die ander 5 was verstandig. Die 5 dwaase meisies het wel hulle lampe saamgeneem, maar geen ekstra olie nie. Die ander 5 daarteen was verstandig genoeg om afgesien van hulle lampe ook nog ekstra olie in 'n houer saam te vat. Toe die bruidegom lank wegbly, het almal vaag geword en in slaap geraak. Dit is al teen middernag toe 'n groep hulle wakker maak. Hier kom die bruidegom, gaan verweldig hom. Die punt wat ek probeer vandag maak het is net, dit raak moeilik, gaan moeiliker raak, en dan gaan 'n 7 jaar van 'n baie moeilike tydperk wees. Persoonlik glo ons gaan daar wees nie. Die ander vraag wat mense baie tyd kry is, as mense die dinge sien in dit, en ons in die wêreld in dit, jy het selfs Christene gered is, wat begin twyfel of hy gered is. Maar in Johannes 3 vers 16 sê, God het die mensdom so lief gehad, dat hy sy enige seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit, as jy gered. As jy glo Jesus, soos hy video gewys het gekom, het gesterf vir jou sondes. Hy het dit moontlik gemaak dat jy in God se teenwoordigheid kan kom, as jy gered. Moenie laat die duiwel vir jou ander dinge vertel nie. Moenie laat die duiwel vir jou dinge wil bylas nie, want dan word dit werke. Dit is nie werke nie, jy word nie gered deur werke nie. Jy word gered deur geloof in wat Jesus aan die kruis gedoen het. Dis waar jy gered word. Daar is die dinge soos doop en dit, groot doop, klein doop, maak nie saak nie, maar daai is dinge wat jy doen om vir die wêreld te wys, ek is gered. Dit is nie wat jou red nie. Wat jou red is glo in Jesus se werk, sy volmaakte werk in die kruis. En as jy wil gered word, as jy nog nie gered is dit al wat jy hoef te doen. Jy val op jou knieë en jy sê, Jesus, ek aanvaar wat jy gedoen het vir my. Vergewe my en red my. En jy is gered.